Yo, it's your boy Sido. Terug met nog 'n reaction video. Die keer is het van Big B Forever en Kattie. Naam van die song is Sterre in die Straatlig. Yeah. Ons weet wat om te verwag van hulle. Op altyd bangers. Altyd. Okay. Let's go. Yo, sick. This you? Send it to the next planet, then we're gonna receive our Damn. Yo. RP Junior King. Dis is wat ek kan nog steeds glo. Dis waar, hè. Kan nog steeds glo. Kan nog steeds glo. Yo. King het moves gemaak, big moves. But kan nog steeds nie glo nie. Ja, toe ek gister, ek het die gister uitgevind. Toe ek die gister uit van Ebelai, oral, ek sien dit op Facebook, like RIP Junior King, RIP Junior King. But kan nog steeds nie glo bro is gone. Anyway, yeah, RP Junior King. Stick video uit. Listen, there wasn't many ways that I Wow. Send it to the next planet, then we're gonna receive our Listen, there wasn't many ways that I could say this, but I yet find its way into your playlist. Dis maar net 'n dankie as it does. Dankie vir 'n kans. I'm no one if it wasn't for the fans. Van as ek aan die mic vat, voel het soos ek regtig gaan like. O ja, ek het die koka nou van TikTok af. Ek het die op TikTok gehoor, gesien. Die song. TikTok. Ja, yeah. Big King, nee, Big B so account. Ek het die song raak besluit ek. Nah, ek gaan check het uit saam met julle. Ek wil eers alleen geluister. Check ek na. Dus ek doen het saam met julle. Saam met die fam. Pray it find its way into your playlist. Dis maar net 'n dankie as dit is. Dankie vir 'n kans. I'm no one if it wasn't for the fans. Van as ek aan die mic vat, voel dit soos ek regtig aan life vat. Music kan jou regtig op 'n ride vat. Ek weet as daar, voel dit soos die wêreld jou wil aan. Reda, music kan jou regtig op 'n ride vat. Reda, is waar. Ek weet nie van julle nie, but dis ek, like sê het of hafuli, luister ek net music. Hy heal my. Weet nie van julle, but music is vir my soos 'n drug. Hy is my medicine. Into your playlist. Dis maar net 'n dankie as dit is. Dankie vir 'n kans. I'm no one if it wasn't for the fans. Van as ek aan die mic vat, voel dit soos ek regtig aan life vat. Music kan jou regtig op 'n ride vat. Ek weet as daar, voel dit soos die wêreld jou wil aanpak. En speel jou favorite number. Skielik voel ek na ek kan weer aankap. Daai is hoekom sê ek dankie vir die artists, youngsters, ludas, ziggies, cultures, and everyone who does it for the culture. I've witnessed how this man put their else in. Hey, there's so many more, you all deserve a blompot. Vat jou blomme saam met kompost, dit hoef nie ek te wees nie. It's nice to see a colored lightie on top. Elke oggend kom die son top. Hey, dat beteken sy kan weer try. Sy probeer elke keer moet sy meer try. So Scream sê ek is op daai. To the ones that's on top, can you please never stop daai? You deserve to live a soft life. You deserve to be gementioned when they're speaking of the top 5. You see, God is always on time. I'm just glad I got to witness Afrikaans music so vrij. Maak en jou drome kan waar raak. As jou pyn waar jou sterk maak. En vir almal wat Damn. Kattie disappoint nooit met die chorus sit. Disappoint nooit met die hook sit. You see, God is always on time. I'm just glad I got to witness Afrikaans music so vrij. Maak en jou drome kan waar raak. As jou pyn waar jou sterk maak. En vir almal wat ons bystaan, ons is sterre in die straatlig. Ons is sterre in die straatlig. Nooit gedink ons kan het so ver maak. En jou drome kan waar raak. As jou pyn by jou sterk maak. En vir almal wat ons bystaan, ons is sterre in die straatlig. Weet dat niks is onmoontlik. Yeah. Ons is sterre in die straatlig. En die is jou oomblik. Die is jou oomblik. Finally getting paid for it. Maar die gat die oor die geld, I'm just happy I was here for it. En kykie, we were made for it. I'm grateful for the game, wouldn't be if it ain't for it. Nou dis vir Afrikaans rap. Ek is dankie vir 'n feit ek al het klonk aan 'n kans het. Ek sê dankie Afrikaans rap. My people so divided op die numbers kan ons saam step. En lately kan ons saam rap. Look how far we then came onthou die tyd sy my geskaal het. Sal nie dink ek sou 'n naam het. I'm considered to be great, oral waar my naam lê. Maar die gat die oor die passie. En dankie vir 'n kans, die naam gat die oor basie. Die dedicate ek vir my charges. As ek jump in 'n van, dan moet jy sien hoe skrik die gatsies. Want ek doen het vir my mense. En yes, I have to mention as 'n paar van die bestes. Die early B's, die crows, die promos en bengies en joiners en YTTG's. De VG's, Sasso, Scapies, die MP's, die bestes, die almal van die Kapie. But of course, ek kry sy laks, man. 6 vir 7, final 5, represent tot aan die wag, man. Kalle kinders doen het klas, man. En die ding van musiek, dat het my plek al gevat, man. Nou voor my liggies afgaan, sê ek dankie vir die journey, dankie vir die afstand. En eendag moet ek afstaan. I just hope I did enough vir die wat nog moet aangaan. En music can be tough, man. Here's my word of advice, druk die kap aan. Maak en jou drome kan waar raak. As jou pyn waar jou sterk maak. En vir almal wat ons bystaan, ons is sterre in die straatlig. Ons is sterre in die straatlig. Nooit gedink ons kan het so ver maak. En jou drome kan waar raak. Is jou pyn wat jou sterk maak. En vir almal wat ons bystaan, ons is sterre in die strale. Weet dat niks is onmoontlik. Ons is sterre in die strale. En die is jou oomblik. Die is jou oomblik. As jou tyd brein klonk, fight uit brein kind. You busy being polished. En sy gaat maak laat brein blink. En hier is waar jou hart is. Sy is 'n ster in die straatlig. Ons is sterre in die strale. Die is jou oomblik. So. Ons is sterre in die straatlig. Yep. Ons is on ons way to the top. Ons is. Ek fucking love die song. Fuck met die song. Yeah. Sadat. Vir die gepas. Yeah. Okay. Thanks julle video gekyk het. Nie vergeet om te like, subscribe, share, comment. Yeah. Soos ek nou sê, asseblief, as jy nog nie subscribe het nie, subscribe. Want meeste van julle wat die video's kyk, is hier gesubscribe nie. Ons kry tot by jou 100 subscribers voor die jaar om is. En gaan check uit die video wat ek kry, video van my aan, like, wat ek react het op Kattie en Mr. MP Osis Warriors. Kry tot by hulle, kry by 1K views. Ons need net nog 50 views. Ah, het is 1K. Yeah. Thanks vir die video gekyk het. Peace out.